Jesus kies die kruis bo die kroon. Hoekom? Waarom? In Matteus 21:9 lees ons hoe hy op 'n donkievul wat geleen is, Jerusalem binnery. En die skare wat voorgeloop en die wat gevolg het, staan daar geskrywe, het uitgeroep en gesê, Hosanna vir die seun van Dawid, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna in die hoogste hemele. Nou, dit is net soos die profeet voorspel het. Jou koning kom nederig op 'n donkie na jou gery. Sagaria 9 vers 9. Die boodskap vertaling sê dit baie mooi in Matteus 21:9. Hulle het hom soos 'n koning verwelkom en hard uitgeroep, Hoera vir die seun van Dawid. Prys hom wat op gesag van die Here self kom. Laat die hemel van ons vrolike hosannas of hoera's weergalm. Ons lees in Johannes 6:14. Toe die mense dan die teken sien wat Jesus gedoen het, sê hulle, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. En toe Jesus merk dat hulle wil kom en hom met geweld neem om hom koning te maak, het hy weer weggegaan na die berg. Hy alleen. Daar is duidelik diegene wat baie goed besef het wie Jesus is en hom wou koning maak. Maar let daarop dat hy nie daardie ondersteuning gebruik om 'n revolusie te veroorsaak en koningskap op te eis nie. Maar hy onttrek homself aan hulle. Nou, hy kon seker soos Dawid van ouds die Romeinse reus verslaan het, maar eerder gee hy pad en gaan eenkant alleen, sekerlik om te bid. Waarom? Waarom gebruik hy nie die geleentheid? Nie sy tyd nie. Is seker die maklikste verklaring waarom die koning van die Jode nie sy troon bestyg het nie. Dit was nie die tyd wat die Vader bepaal het nie. Handelinge 1:6 en 7. Hy, Jesus, het gekom om die wil van sy Vader te doen. En hy het presies geweet waarvoor hy gebore is en wat hy hier op aarde moes kom doen. En wat die tyd vir die vervulling van sy doel was. In Matteus 26:18 sê hy vir sy disippels, my tyd is naby. En in vers 45, die uur is naby. Die uur waarvoor? Die uur om oorgelewer te word in die hande van sondaars om gekruisig te word. Waarom dan gee die koning homself oor om gekruisig te word, eerder as om gekroon te word? Nou, Johannes die Doper gee vir ons 'n baie duidelike, ondubbelsinnige antwoord, wanneer hy na Jesus verwys het as die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Johannes 1:29. Die kruis is gekies bo die kroon, omdat die lam van God eers deur sondaars geslag moes word. Die bloed van stiere en bokke kan onmoontlik die sonde wegneem. Dit kan God nie behaag nie. Hebreërs 10:6. Vers 1 van Hebreërs en verder sê vir ons dat die wet 'n skaduwee was van toekomstige weldade en nie die beeld op werklikheid self nie.
en dat die wet as skaduwee ons nie na volmaaktheid kon lei nie. Met ander woorde, die offer van die lammetjies was skaduwees, beelde van 'n toekomstige weldaad, die kruisiging van die lam van God, wat ons sonde sou wegneem. Slegs die bloed van die lam, Jesus Christus, die lam van God, kan ons sonde wegneem en ons daarvan verlos en ons na volmaaktheid lei. Jesus moet eers die sonde van die mens wegneem, voordat hy die troon van Dawid as koning van Israel bestyg. Waarom? Omdat wanneer hy die troon bestyg, bring hy die vestiging en kulminasie van die koninkryk van God en 'n nuwe wêreld, 'n nuwe wêreldregering, 'n nuwe wêreldorde waarin geregtigheid woon. En soos Openbaring 21 en 22 beskrywe, sal daar volgens Openbaring 22:15 geen honde, dit is sodomiete, en towenaars, en hoereerders, en moordenaars, en afgodedienaars, en elkeen wat leuns liefhet en doen, ingaan nie. Galasiërs 5:19 leer ons dat die onwelkomenis in die nuwe wêreld die volgende is: oorspelers, hoere, onreines, ongebondenes, afgoders, towenaars, mense wat in vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge leef. Daar word duidelik gestel dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Sulke mense sal nie in God se nuwe wêreld ingaan nie. Ons word deur sy eerste verskyning as lam van God, eerder as koning van Israel, die geleentheid gebied om met God versoen te word, vergifnis, verlossing en reiniging te verkry, en met behulp van die Heilige Gees 'n rein lewe te lewe. Galasiërs 5:16. Jesus se kruisiging bied ons die geleentheid om ontslae te raak van die goed wat ons onwelkom in sy nuwe wêreld sal maak. Jesus moes eers Jesaja 53 vervul voordat hy Jesaja 63 vervul. Jesaja 53 gaan oor die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Jesaja 63 gaan oor Jesus wat weer kom as die leeu uit die stam van Juda wat God se koninkryk op hierdie wêreld kom afdoen. Hy kies dus eers die kruis bo die kroon. As Jesus wel eerder koningskap as kruisiging aanvaar het, sou die gevolge katastrofies vir Israel, vir die mensdom, vir elke mens gewees het. Maar hy kies om ons skuld te betaal, om vergifnis van ons sonde te bewerk, om verlossing van ons misdade deur die krag van die Heilige Gees moontlik te maak en 'n nuwe lewe van heiligmaking te bewerk, sodat ons kan deel in die heerlikheid van God en in die nuwe wêreld wat kom. Jesaja 53 moes eers vervul word, om vir die mens wat wil, versoening met God moontlik te maak. Daarom sê Paulus in 2 Korintiërs 5 vers 20 en 21, ons tree dan op as gesandte om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Ons bid julle om Christus wil,
laat julle met God versoen. Want hy, God, het hom, Jesus, wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Jesus kies die kroon, eers na die kruis, omdat hy ons liefhet, omdat hy die wil van God wat omgee en ons almal wil red, wil doen. Hy is bereid om sy lewe af te lê, voor hy sy troon bestyg en sy kroon op sy kop neem. Voordat hy gekroon word, is hy bereid om geslag te word, ter wille van jou en van my. Laat julle met God versoen, is die boodskap. Ons volg op met die vervulling van Jesaja 63. Mooi loop, dankie dat jy luister.